Test. Welkom in de klas. Hallo Kayla, hallo Lian. Sê my gou Kayla, kan jy 'n fan hoor in die agtergrond? Nee, oom. Nee. Wie kan 'n fan hoor? Nee, ek weet nie. Wie kan 'n fan hoor in die agtergrond? Niemand. Okay, nice. Welkom by die klasse. Hallo Enrico. Hallo Arno. Nino. Hallo. Ek wil ek oorweeg het om weer te kyk of ons nie video kan aansit binnekort nie, want daar's van julle wat lê en slaap in die klasse en dit kan ek op video sien. Maar as almal se video aan is, dan is die internet partykeer shaky, so ek moet nou besluit daaroor. Dan moet ons ook 'n besluit neem oor volgende week se klasse, want apparently is julle terug by die skool, soos in everyday. Ja. Okay. Daar's van die kinders wat jy vanaand hier kan wees nie as gevolg van load shedding. Ek kan klas gee ongeag load shedding. So my klasse gaan aan. Jy sal op 'n manier plan moet maak om load shedding te oorkom. Al is dit net dat jou wifi kan aanhou. Daar is maniere om dit te doen. Ek kan jou wys hoe of jy kan met jou ouers praat oor, want almal het op die ou end internet nodig of iets nodig om aan te sit gedurende kragonderbrekings. Steek gou jou hand op as jy dalk wifi het of internet het gedurende kragonderbreking. Met ander woorde, jy het genoeg data op jou foon of jou modem hardloop. Wie se modem hardloop of wie kan internet hê as die krag af is? Dat is omtrent allemaal van jullie. Ja. Oké, okay, dat is omtrent allemaal van jullie. Oké, okay, great. Ons begin over 2 minuten. Weet je waar jouw maaikies is? Hulle het seker allemaal load shedding. Misschien nog zo'n minuut of wat. Oei, dit is 7 uur. Oké, okay, kom ons begin. Ons gaan makkelijke werk vanavond doen. Voor ons weer by die standaard goed uitkom. So kyk net gou-gou, kry net 'n bietjie perspektief. Ons is al weer by elektrostatika en ek dink dis die derde keer dat ons daarna kyk. Right. So jy moet die volgende prentjie sien. As jy nie die volgende prentjie sien of verstaan nie, dan gaan hierdie hoofstuk vir jou 'n nagmerrie wees. Dis 'n baie maklike hoofstuk, maar elke jaar doen die kinders baie swak hierin want hulle verstaan een of twee konsepte nie reg nie. Die eerste ding wat jy moet verstaan is jou hoofstuk word in 2 dele gedeel. Jy gaan werk met Coulomb se wet, wat te doen het
met elektrostatische krag. Dan gaan jy ook met een gedeelte werk wat oor elektrische veldsterkte gaan. En jy kan daaraan dink as elektrische of een magnetische veld. Right, die sleutelwoord by Coulombse wet is krag en die sleutelwoord is veld hierso. Maar voor ons met hierdie hoofstukke begin, ons het al klaar daarna gekyk. Ons het al klaar na hierdie vergelykings gekyk. Ons het al klaar somme gedoen. Ons gaan eenvoudig net alles van scratch af oordoen en moeiliker voorbeelde bydoen. Voor ons dit kan doen, moet ons net gaan eers weer een bykie oor graad 10 elektrostatika praat. Julle het nou geherseen by die skool, ne? En graad 10 gaan oor die volgende. Jy het twee sfere, A en B. En een het dalk 'n positieve lading, en een het dalk 'n negatieve lading. Nou raak hierdie twee sfere aan mekaar. Elektrone word oorgedra van die meer negatieve sfeer na die positieve sfeer toe. Na hulle aanraking is albei sfere die aantal lading op elke sfeer is dieselfde, so hulle dra dieselfde lading. So die Coulomb by A is gelyk aan die Coulomb by B na hulle aanraking, en dan moet jy bepaal hoeveel elektrone oorgedra word. Dit het jy alles in graad 10 gedoen. En ons gaan nou net dit vandag hersien. En ons gaan wag vir jou juffrou om by hierdie twee hoofkomponente uit te kom, dan gaan ons dit ook doen. En dis baie punte. So kom ons doen net graad 10 hersiening. Het julle dit nou al bietjie gekyk na daai by die skool vandag of gister? Hallo? Ja, oom, ons het vandag met Coulombse wet weer gehersien. Coulombse wet weer gehersien. Ok, so wat ons gaan doen, is ons gaan nie met Coulombse wet vandag werk, ons gaan net die oordrag van elektrone doen wat jy in graad 10 gedoen het. Dan volgende keer gaan ons met Coulombse wet werk en elektrische veldsterkte. Right, elektrostatika, vergelykings. Ok, cool. Hier is die volgende goed wat jy moet kan doen om die graad 10 werk recht te kry. En jy gaan vandag baie werk, so jy kan maar vir jou calculator by jou hee, jy kan 'n pen en papier by jou hee, want jy gaan die werk self moet doen. Kom ons kyk net aan die vergelykings. Die eerste belangrike ding wat jy moet doen is die lading van 'n elektron. Nou die lading van 'n elektron is konstante en jy kry dit op 'n blaadjie. Dit is minus 1,6 maal 10 tot die mag min 19. Dit beteken, as jy 'n enkel elektron het, dan is dit die lading op hom, in Coulomb. Dan kry jy ook hierdie vergelyking. Hulle is dieselfde. Kom ons kyk net na N is gelyk aan Q op QE. N gaan staan vir die aantal elektrone. Daai is lading. En hierdie is 1,6 maal 10 tot die mag min 19. Hy is baie keer plus, baie keer minus, hang af wat jou ladingwaarde is. So jy kan met hierdie formule, kan jy die aantal elektrone wat oorgedra is bepaal word, of jy kan die lading van voorwerp moet 'n oormaat elektrone bepaal. Ok, en dan die volgende een is die verandering in lading, dis peanuts. Dis net die eindlading, minus die beginlading, en dan is daar een vergelyking missing. En dit is wat? Kinet. Jy moet hom ook ken. Die netto-lading is die lading van A, of initial, ons kan dit so ook noem. Die beginlading plus die eindlading oor 2. Met ander woord, waarvoor gebruik ons dit? Wel, as jy wil weet, as twee sfere aan mekaar raak, jy kan daai A en B ook moe, as hulle sfere A en B is, dan plus ek nie die lading van elke sfere aan mekaar, en ek deel het oor 2. Met ander woord, dit is eintlik maar die gemiddelde. Die gemiddelde van die twee sfere. Van die twee. So, dit is ook om dit eers een vergelyking is. En dan die laaste ding wat jy moet ken, jy moet hierdie tekentjies ken, mikro, of mikro is maal 10 tot die mag min 6, nano is maal 10 tot die mag min 9, en pico is maal 10 tot die mag min 12. En daar is al jou goedkies wat jy in graad 10 gedoen het, en nou kan toepas. So ons gaan 3 van die somme doen.
drie gedeeltes doen. En dan gaan ons, as dat tyd is, praat oor Coulombse wet. Eerste voorbeeld. Skryf. Of teken 'n prentjie. Daar is twee sfere. A. En sy lading is plus 2 nanocoulomb. En daar is daar nog 'n sfeer. Sy naam is B. En sy lading is minus 3 nanocoulomb. En hulle trek mekaar aan. Oké. Okay. Hoekom trek hulle mekaar aan, Adrian? Kan iemand vir my sê hoekom hulle mekaar aantrek? Ja? Ja, ek hoor jy goed. Okay, oom, die ene is positief en die ander ene is negatief. Okay, dis waar wat jy sê, maar daarvoor kry jy nie baie punte nie. Jy moet die term ongelyksoortige ladings trek mekaar aan gebruik. Okay. Okay, oom. Gebruik net daai term, anders het jou juffrou nou weer 'n rede om vir jou punte af te trek. So dis waar wat jy sê, een is positief, een is negatief, maar die boek gaan sê ongelyksoortige ladings trek mekaar aan en gelyksoortige ladings stoot mekaar af. So jy hoef net te sê A en B is ongelyksoortige ladings en ongelyksoortige ladings trek mekaar aan. Okay, cool. Right, werk vir my gou-gou uit by 4.1 almal van julle. Wat is die lading op elk nale aan mekaar geraak het? En jy het 'n minuut. Go. 4.1. Wat is die lading op elkeen van daai sfere? Op A en op B nadat hulle mekaar geraak het. Steek jou hand op as jy klaar is. Wanneer skryf julle weer toets? Skynat. Sê iemand vir my WhatsApp stuur die Skynat toetsdatum. Nee. Alright, cool. Wat oom, dis die 29ste September. Okay. Ek gaan kyk aan dan as ek vir julle hersieningstyd uitwerk vir dit. Right, vergelyking, anders kry jy nie volpunte nie. Die vergelyking lyk so. Oeps. Dit lyk nie so nie. Die netto lading is gelyk aan die lading van A plus die lading van B gedeel deur 2. Nou, jy het 'n keuse. Jy mag met nanocoulomb werk of jy mag met 10 tot die mag met 9 werk. So ek gaan vir jou albei opsies wys. Dis metode 1. Jy sê net, ok, Q-net, dit wil sê Q-net is 2 nanocoulomb plus minus 3 nanocoulomb. Jy moet dit eintlik so skryf, jy mag jy net skryf minus nie, gedeel deur 2. En dis minus 1,5 nanocoulomb. Of, jy kon het so gedoen het, Q-net is 2 maal 10 to die mag min 9 coulomb plus minus 3 maal 10 to die mag min 9 coulomb oor 2 en dan het jy gekry minus 1,5 maal 10 to die mag min 9 coulomb. Jy kan enigeen van die 2 doen. Albei antwoorde is reg. Het jy hom? Sê net yes. Hallo? Ek kry 0,5, nie 1,5. Ah, ja, okay. Dankie. Ek sien ek het 'n stupid fout in my kop. Okay, my okay, ek kan nog wat kan doen. So, okay, ek vind seker. Ek kan obviously nie meer nie. 0,5 nanocoulomb. En dan die ander antwoord sal nie 0,5 maal 10 tot die mag min 9 gewees het nie. Dit sal 5 maal 10 tot die mag min 10 gewees het, né? Ja, omdat die ja. Sê gou my antwoord, want lyk my ek kan dit nie doen nie. Minus 5 maal 10 to die mag min 10
kolom. En daar was minus 0,5 na een kolom. Oké, so jullie het reg. Dis kon niemand my geantwoord het nie, want ek was die enigste een wat verkeerd gehad het. Enigie van die methodes. Wat is die voordeel van die onderste methode? Jy gaan in elk geval dit moet gebruik om die aantal elektronen te kry. Jy kan nie met nanokoulomb of picocoulomb werk as jy aantal elektronen wil kry nie. Jy moet met die coulomb werk. Oké, okay, so 4.2, as jy 4.2 wil antwoord, dan moet jy die coulomb waarde gebruik. Oké, okay, die aantal elektrone is N is Q op QE. Party boeke het net E. Party boeke se formule lyk een klein bietjie anders. Hulle sê Q is N QE. Maar ek dink hierdie een is in jou boek. So werk vir my die aantal elektrone wat oorgedra word van B na A uit. Go. Dat is iets missing wat jy dalk moet raak sien. Jy moet eers key final minus key initial mooi. Doen. Well done. Jy weet nie, hierdie Q waarde is lading, maar dit is eintlik die verandering in lading, of die lading wat jy bygekry het of verloor het. So die eerste ding wat jy moet doen, is jy moet eers gaan en sê, okay, fine, kom ons kies A of B, jy kan enige een kies. Kom ons sê het A gekies. Dan kyk jy eers, wat een aantal lading het hy bygekry, of wat is die lading wat hy verloor het. Nou, die verandering in lading, is die eindlading minus die beginlading. Die eindlading is minus 5, maal 10 to die mag min 10, minus die beginlading, wat 2 maal 10 to die mag min 9 was. Of jy kan nog steeds in nanokoulomb gewerk het, hierso. So doen gou daai. Dan kry jy minus 2,5, nê? Ja. Maal 10 to die mag min 9. Coulomb. Jy verloor een punt as jy nie die eenheid gee nie. En as jy nie reg afrond nie. Okay, daar is nou niks afrond nie. So wat jy gedoen het, jy het eers gekyk hoe het A verander. A het begin by 2 nanokoulomb en het geëindig by minus 0,5. So daar is een 2,5 verandering. Cool. En nou kan jy eers gaan en sê, okay, fine, nou kan ek die verandering, die aantal elektrone uitwerk. Die aantal elektrone is die verandering in lading, wat minus 2,5 maal 10 to die mag min 9 is. Ek kan het net skryf, omdat ek klaar die formule daarboven geskryf het. Anders moet jy die formule van scratch af skryf. En dan deel ek het hier minus 1,6 maal 10 to die mag min 19. Nou. Want jy kan nooit een minus antwoord kry by die aantal elektrone nie. Wow, ek het een fout hierso. Antwoord asjeblief. 1,56 maal 10 to die mag 10 elektrone. Is ek reg, mense? Ja, dit klink reg. Ja, dat doet. Ek het dit ook. Ja, ek zeg. Oké, okay, dankie. Oké, okay. Obviously, kyk gewoon mooi, as jy B gebruik het, as jy nou hierdie som B wil gebruik het, en die verandering in lading uitgewerk het, dan gaan jy een positieve antwoord gekry het. Nou, kyk gewoon mooi wat ek doen. Dis optie 2. Optie 2 is, ek het gesê, ek gaan die verandering in lading van A uitwerk, ek gaan die verandering in lading van B uitwerk. Dis minus 0,5 maal 10 to die mag min 9, of min 5 maal 10 to die mag min 10 is diezelfde. Minus sy initial lading van minus 3 maal 10 to die mag min 9, dan krijg ek positieve 2,5 maal 10 to die mag min 9 coulomb. Want die aantal lading wat B
afgegeet is dieselfde as wat al ontvang het. So die verandering en lading van albei moet dieselfde wees. En dan het ek net gesê, die aantal elektrone is die lading gedeeld deur die lading van 1 elektron. Die aantal elektrone is 2,5 maal 10 to die mag min 9 gedeeld. En nou gebruik ek positieve 1,6 maal 10 to die mag min 19. So ek wangle die constante om 'n positief te wees, anders krijg ek 'n negatieve antwoord. En n kan nie negatief wees nie, want dis 'n nommer. Dis 'n fisiese hoeveelheid. Right, ok. Daar is makkelijk, nee. So allemaal saam met my stem, easy peasy. Nee? Allemaal kan het doen. Kan ek aangaan naar die volgende voorbeeld toe? I know, Elian, Henrico, kan ek aangaan? Ja. Nee. Right, jy is op jou eie. Skryf gerie som af, doen die vraag, jy het 4 minute vir vraag nummer 1. Nee. Jy het 4 minute vir nummer 1 en 2. 3 identiese sfere, ek gaan gou lees. Jy kan my net vir my vraag, is daar iets wat jy nie kan sien nie? R se lading weet ons nie. 3 identiese sfere P, Q en R met 'n onbekende lading raak aan mekaar en stoot mekaar af direk na die aanraking. Indien die netto lading op P na die aanraking dit is, bepaal dan die volgende. Wat is die lading op R na die aanraking? Bietjie dink. Wat is die lading op R na die aanraking? Doen 1, doe gou eers net nommer 1, dan kyk ons gou almal saam na nommer 1. En steek jou hand op as jy klaar is. As jy nie weet wat om doen nie, dan steek jy ook jou hand op. Kijk, het lijkt verder goed doen. Oké, okay, als van jullie wat even niet verstukkel, want dit is niet zo moeilijk als om niet. Ik ga je gaan helpen. Onthou, as die drie sfere aan mekaar raak, dan versprei die elektrone eweredig om al drie. Nou, so as hulle dan weggaan van mekaar af, gaan elkeen precies dieselfde lading hê. As jy sukkel, is omdat jy nie 'n vergelykingkie skryf nie. Wat is die lading op R na die aanraking? Q net is Q van P plus Q van Q plus Q van R gedeeld deur 3. So, ek vat die gemiddelde lading van elkeen, so ek deel die antwoord deur 3. Ok, ek het die netto lading. Nou, belangrik. Indien die netto lading op P na die aanraking dit is, wat beteken dit? Dit beteken maar net dat die lading op elkeen na die aanraking dit is. Daai woord netto was 'n klein bietjie die mekaar. Ek moes net gesê het, en miskien net gesê het, indien die lading op P na die aanraking dit is. Wat gaan dit wees? Dit gaan die lading op almal wees. Nou. So daai is foutief geskryf miskien. Nee, dit is nie foutief geskryf nie. Dit is 'n peanut sommetjie. Ons hoef jy dit te doen nie. Kijk gij zo, daar is reg geskryf.
Kom ons vier daar uit. Kom ons lees het net gesaam. Dit was van julle wat dadelik die antwoord gekry het. So, kom ons kyk net gou weer na nommer 1. Indien die netto lading op P dit is. Met ander woorde, na die drie aan mekaar geraak is, dan is die lading op P dit. Wat gaan die lading op R wees? 1 punt eintlik, ook minus 2,5 maal 10 tot die mag min 7 coulomb. Al drie se lading gaan dit wees. Nou, as ek het reg lees. Indien die netto lading op P na die aanraking dit is, bepaal dan die volgende. Wat is die lading op R na die aanraking? Dit gaan dieselfde wees. Al drie se lading na die aanraking is dieselfde. Wat is die lading op R voor die aanraking? Ok. Nummer 2 is moeiliker. Wie weet wat om te doen by nummer 2? So, nummer 1 is die antwoord is net daai. Nummer 2 lyk so. Kyk gou mooi. Q net is Q1 of P in die geval plus QQ plus QR. As ek al drie ladings by mekaar tel, hulle begin ladings, dis initials, en ek deel het deur 3, dan kry ek die netto lading. Is jy by? As jy sukkel, dan werk jy net met 2 in jou kop. As ek die 2 by mekaar geplus het, en jy deel het deur 2, dan kry ek die netto lading. Nou gaan ek net 3 by mekaar plus, en het deur 3 deel, en dan kry ek die netto lading. Die netto lading is minus 2,5 maal 10 tot die mag min 7. Dit is die netto lading op al 3, of al drie se ladings na die tyd. En dit is QP voor die tyd, wat 3,2 maal 10 tot die mag min 9 is, plus Q, wat minus, kan jy die minus aankry? Dit is een snaakse waarde daai, minus 2 maal 10 tot die mag min 9, plus die R, wat ek jy weet nie, of QR as jy wil, gedeelde 3. Ok, doen gou daai. So jy maal 2,5 maal 10 tot die mag min 7 met 3. Ek dink jy so snaak met die som. Of nie snaak nie, ek tik typing error. Ek dink daai moes min 9 gewees het, nie min 7 nie. Ok, dan kry ek minus 7,5 maal 10 tot die mag min 7. En dit is gelijk aan 3,2 maal 10 tot die mag min 9 minus 2 maal 10 tot die mag min 9 plus Q van R. Q van R is beter om te skryf. En nou werk jy dit net gif my uit. Met jy calculator. Kom. Wat kry jy? Minus 7,5 1 maal 10 tot die mag min 7. Kry jy, is een tikfout. Ek kry ook daai. Ja, maar is een klein tikfoutkie. Ok, anyway, ek gaan die som met oor doen. Q van R is minus 7,5 maal 10 tot die mag min 7 coulomb. Dit is 7,51 eintlik. Ek sien hier sit ek fout in die som. Die tikfout is daar. Daai moes 'n 7 gewees het, daai moes 'n 9 gewees het. OK, maar ons hou nou maar aan met hierdie punt. Was dit moeilik? Jy is baie stil gewees op hierdie som. Ek hou nie daarvan nie. So sy oorspronklike lading is minus 7,51 maal 10 tot die mag min 7. Dis 'n huge lading. Baie groter as die ander. En vraag 3 gaan nie nou lekker werk nie, want daai stuk fout gaan daai. Die aantal elektrone wat of na R oorgedra word. Hoe gaan dit bepaal?
help my, denk gaga. En as jy nie weet wat om te doen nie, dan skryf jy 'n vergelyking. Ons gaan net 'n weird antwoord kry, maar dit gaan nog steeds ver. Hoe lyk die vergelyking van die aantal elektrone? Die aantal elektrone is N, en dit is Q gedeeld door QE. Al wat jy moet onthou, alhoewel die vergelyking sê Q, is die eindelijk die verandering in lading. Lading. So kom ons doen het gaan. Kom ons kyk gauw, wat is die verandering in lading op R? Met andere woorde, die aantal elektrone wat van of na R oorgedra word. Ok, die aantal elektrone is, wat is die verandering in lading op R? Voor ons dit kan doen, moet ons eindelijk eerst dit gaan uitwerk. Met andere woorde, delta Q is die oorsprong, final minus die oorspronkelijke hoeveelheid lading. Wat is die finale lading wat R het? Huh? Minus 2,5 maal 10 tot die mag min 7. Minus, wat is die oorspronkelijke lading wat hy het? 7,51 maal 10 tot die mag min 7. Doen gou gou daai. Dis onfucking moontlik. Doen gou daai met die kalkulator. Iemand? Kom, dit is 5,01. Nou. Ja. Ja. 5,01 maal 10 tot die mag min 7 coulomb. Dit is die verandering in lading. Dit is een helse klomp lading. R het een huge negatieve lading en hy dra massive klomp elektrone oor. In fact, hy het van 7,5 na 2,5, so hy het een massive klomp elektrone verloor. So jy moet eerst die verandering in lading uitwerk. So nou kan jy dit doen. Die Q is 5,01, dis die verandering in lading, maal 10 tot die mag min 7, op 1,6, maal 10 tot die mag min 19. En dan kry ek die aantal elektrone. Tik daai in. Ja, maal 10 tot die mag 12. Maal 10 tot die mag 12. So, hierdie werk moet jy goed ken, omdat jy dit nie tyd gaan hê om dit te hersien nie. Guaranteed, jy gaan dit net moet kan doen. Coulombse wet en elektriese veldsterkte is huge. Dis omtrent al die punte, hierdie kry jy baie min in eksamen. As jy 'n toets oor elektrostatika gaan kry, gaan jy dit kry. In een graad 12 examen ga jy nie meer dit sien, makkelijk he. Maar jy moet het kan doen, jy kan het enige tyd kry. Snap dit. Neem dit af. Ek sal daai ding een of ander manier moet verander. Ok. Cool. Laaste voorbeeld. Nee, ons sal nog iets moet doen na dit. Jy is op jou eie. In die ontstaande diagram is daar twee identiese sfere. Identiese sfere beteken eindelijk maar net dat hulle volumes dieselfde is. As hulle nie ewe groot is nie, gaan die lading nie evenredig versprei oor hulle nie. So hulle moet sê identies. Maar het kan ook wees dat hulle identiese lading het, maar dit moet hulle apart noem. So, S het een lading van minus 4,1 microcoulomb. Wat is microcoulomb? So kom ons skryf het. Sy lading is minus 4,1 maal 10 tot die mag min 6 coulomb. Dis microcoulomb. En T het 'n onbekende lading. So daai lading by T weet ons nie. Indien S aan T raak, word daar soveel elektrone oorgedra van S na T. So daar word elektrone van S na T oorgedra. En die getal is 9,375 maal 10 tot die mag 12 elektrone word oorgedra. Jy is op jou eie vir 5 minute, doen jy gee vir my nommer 1 en 2. Skryf die af, maak die sketsie
En dan doen jy gou vir my een om 1 en 2 op jou eie. Kyk gou of jy kan regkom. Onthou as jy vassak, is omdat jy nie die vergelykings skryf en die vergelykings gebruik as 'n springbord om van te dink nie. Jy dink voor jy vergelykings neerskryf, skryf eers vergelykings neer en dan dink jy. Jy kan my enige tyd 'n vraagie vra. Mekaar help. Die lading op S, is dit na aanraking of voor aanraking? Nee, dit is voor aanraking. Oké. Want as dit die lading was, Jacques, na aanraking, dan was die lading op T ook dieselfde na aanraking. Want as hulle mekaar geraak het, en dan gaan weg van mekaar af, dan is albei se ladings precies dieselfde. Dan was dit net straightforward. So ek gaan hier begin, ek help jy net, die aantal elektrone wat oorgedra het, is die verandering in lading gedeeld deur die lading van 1 elektron. So eintlik delta Q is NQE, en dit is die aantal elektrone wat hulle vir jou gegee word, hoeveel oorgedra word, 9,375 maal 10 tot die mag 12, maal 1,6, dis eintlik minus 1,6, né? OK, ek gaan nou kyk na die minus. Maal 10 tot die mag min 19. Wat's daai? Ons gaan nou kyk of dit 'n positief of 'n negatiewe antwoord moet wees. Ons gaan nou redeneer saam. So, 9,375 maal 10 tot die mag 12, maal 1,6 maal 10 tot die mag min 19. So, ek kry 1,5 maal 10 tot die mag min 6 coulomb. Ok, mooi kyk. Nou moet ons mooi kyk. Het ek 'n plus of 'n minus antwoord? Wat is daai verandering in lading? Dit hang af, jy kan 'n plus of 'n minus gebruik, hang af met wat jy werk. Werk jy met T of met Q? Kan jy leek met die sommetjie vir hulle verduidelik? Of, kom ons sê, ek gee jou nog 3 minute. Ons kyk wat jy kan doen. Ek het nou die verandering in lading gedoen. Oom, ja? Ek kry minus 1,5. Maal 10 tot mag min 6. Dit klink amper reg. Ek het nou nie gedoen nie, so ek weet nie. Ek weet nie. OK. Wat het jy gedoen? Verduidelik aan my. Ek het dit net so in die kalkulator getik.
En ek het met die hakkies ook gedoen en dit was nog steeds minus 1,5. Wow, ja, oké, van ek het net die volgende gedoen. Ek het gesê, ek weet nog nie of het minus is nie. Want ek nog nie besluit of ek met S of T wil werken. Ek gaan nou verduidelik. As ek met S werk, dan is die lading, die minus 4,1 maal 10 to die mag min 6. Dit is die oorspronkelijke lading, nou. Nou, hy gee elektrone weg, so sy lading gaan meer positief word, nou. Verstaan jy? So kom ons sê, hier is die beginsel wat jy moet weet, NB. Die lading op S na die tyd is gelyk aan die lading op T na die tyd. Verstaan jy dit? Whatever hulle gedoen het, as hulle mekaar geraak het en hulle gaan weg van mekaar af, dan gaan albei se ladings na die tyd dieselfde wees. Nou, so ek wil net weet, wat is die lading op S na die tyd? Ok, kom ons kyk. Die verandering in lading op S is die lading wat S aan die einde het, minus die lading wat S aan die begin het. Ok, wat is die verandering in lading op S? Ons het dit al uitgewerk. Die verandering in lading op S is 1,5 of minus 1,5, hang af hoe dit sien. Ek gaan eerst skryf 1,5 maal 10 to die mag min 6. Dis die verandering in lading. Dit het ek daar uitgewerk. Sy lading finaal weet ek nie. Maar sy oorspronkelike lading was minus 4,1 maal 10 to die mag min 6. Nou, wat gebeur is? Die lading aan die begin, final, moet minder wees. Sy lading moet wat? Hy gee elektrone weg, so hy word meer plus. Sien jy? So ek kan nie een antwoord hê van minus 5 nie. Hy kan nie nog negatiewe raak, hy moet positiewe raak. So as ek nou hierdie minus ingevul het daar, soos jy nou gekry het daar wat reg was, kom ons werk gou dit dan uit. So dan het ek, werk gou vir Q final uit. Dan kry ek minus 1,5 maal 10 to die mag min 6, plus, want daai, ja, sien jy, is een fout. Sien jy, kijk hier so, wat ek probeer sê, jy moet nou mooi kyk, jy kan uitgevang word op jou teken hier so. Hierdie, as ons min gebruik, dan lyk het so, minus 1,5 maal 10 to die mag min 6, en dan is hier so Q final is, het lyk al nie, plus 4,1 maal 10 to die mag min 6, nou, is dit waar? En as ek het links vat, as ek het links vat, ek wys jou gou vir die fout wat ons maak, as ek het links vat, dan kry ek minus 5,6 maal 10 to die mag min 6 coulomb, as Q final, nee. Sien julle? En dit was alles reg, behalwe, as jy mooi kyk na die som, as S elektrone afgee, dan kan hy nie nog meer negatief raak nie. Onthou, daar is mos 'n teken discrepancy, ek verander mos 1,6 maal 10 to die mag min 19 se teken of ek opgee of weggee elektrone. As ek bykry is het minus en as ek weggee is het plus. So eindelijk wat ek moet doen is, ek moet hierdie waarde hierso, moes ek geskryf het as een plus, omdat hy elektrone wat weggee, die verandering op S. Dan moet ek hierdie waarde hierso in hierdie vergelyking, probeer het gebiekies groter maak, as een plus sê, en dan, as ek het dan oorvat, kyk, ek het net gaan kyk, en gesien my antwoord is verkeerd, want hy mag nie, hy kan nie meer negatief wees, as hy elektrone weggeen. As ek nou hierdie doen in my calculator, wat kry ek dan? 4,1 maal 10, 3 maal 6. Dan kry ek die finale lading as minus 2,6 maal 10 to die mag min 6 coulomb. En dis reg. Hy het van minus 4,1 maal 10 to die mag min 6 beweeg
na minus 2,6 mal 10 to the mag min 6. So hy het meer positief geword, omdat hy elektrone weggegee het. So daar is sy final lading. Dit is die finale lading op S. Dit wil sê, die finale lading op T is dieselfde. So ek kan net die antwoord dadelijk gee. Onthou, na die aanraking gaan weg van mekaar of het al by dieselfde lading. So wat is die lading op T na die aanraking? So Q van T is wat? Minus 2,6 mal 10 to die mag min 6 coulomb. Ek maak die somme so klein bietjie moeiliker as wat jy in gewoonte is in, want ek wil net regtig toets of jy precies verstaan wat jy aangaan. Maak gou 'n nota van dit. Of laat ek vir jou 'n screenshot gou stuur van dit. Want ek dink jy kan my screenshot 'n bietjie groter maak as wat jy jou eie screenshot maak. Of skryf het gou af. Daar is baie tyd. En dan moet jy 'n idee kry of jy die werk regtig goed verstaan of nie. So ek het twee moeiliker somme vir jou ingegooi om vir jou te wys dat jy verstaan dalk nie al die konsepte so goed nie. En die ding wat jy nie so goed verstaan nie is as die twee ladings om mekaar geraak het en hulle gaan weg van mekaar of dat hulle al twee precies dieselfde lading of as daar drie ladings om mekaar geraak het en hulle gaan weg van mekaar af dan al drie dieselfde ladings. Right, kan ek aangaan? Ja, wel. Okay, so nou is die vraag. Wat is die oorspronkelijke lading op T? Okay, kom ons antwoord dit. Ons het hier die vergelijking. Die verandering in lading is die finale lading minus die beginlading. So, die verandering in lading is wat? Wel, hy het 1,5 maal 10 to die mag min 6 elektrone ontvang. Nee, is dit reg? Die, okay, excuse, hy het nie soveel elektrone ontvang. Hy het 9,375 maal 10 to die mag 12 elektrone ontvang. Hy het een lading van 1,5 maal 10 to die mag min 6 ontvang. Ons het het klaar uitgewerk. So, sy verandering in lading is minus, want hy kry elektrone. Sy finale lading het ons, dis minus 2,6 maal 10 to die mag min 6, minus sy oorspronkelijke lading, en daar is net een gewone sommetjie. Werk dit uit. So dis minus 1,5 maal 10 to die mag min 6. As jy lei is, dan werk jy dit uit, op die calculator, of werk jy jou kop uit. Daar is 1,1, my calculator is 1,1 maal 10 to die mag min 6 coulomb. En dis die oorspronkelijke lading van 1, en dis een minus lading, ne? Nee, dis een plus lading. Hy het die oorspronkelijke positieve lading. Ek denk so, kom ons kyk gaan. Hy het die ontlading ontvang, ja. Ja, daar is een plus. Dit kan nie plus wees nie. Dit is een minus. Excuse, dit is een minus. Ek vergeet van die teken. Kom, skryf dit mooier uit. So, jy het dit gedoen. Jy het die QE links gegooi. En toe hou jy die, minus 2,6 maal 10 to die mag min 6. Toe gooi jy daar in die oor, toe word het 1,5 maal 10 to die mag min 6. En toe doen jy somme 1,5 minus 2,6, dan kry jy minus 1,1 maal 10 to die mag min 6 coulomb. Jy kon ook gehad het minus 1,1 micro coulomb. Jy is te stil vanavond. Kom ons toets gauw finale ding. Skryf gauw daar af. Ek gee jou hele 3 minute. En ek gaan dit ook vir jou snap.
Cool. Right, kom doen we die laatste ene. Hier is een lading, sy naam is S. Daar is een lading, sy naam is D. En daar is een lading, sy naam is R. Kijk, hierdie ene lading is plus 2 nanocoulomb. Hierdie ene lading weet ons nie. En hierdie ene is neutraal. Kijk, die drie ladings raak aan mekaar. Oké. Okay. Die drie ladings raak aan mekaar. Oké. Okay. En kom ons sê ek wil kom ons maak 100 is bietjie klein. Kom ons sê 1,4 maal 10 tot die mag 10 elektronen word oorgedra na S. So hulle dra, hulle drie raak mekaar, boom, boom, boom. Dan word daar 1,4 maal 10 tot die mag 10 elektronen in totaal oorgedra na S. Ek wil by jou weet, wat is die lading op R, nee, smaak het moeiliker, T na die aanraking. Toetsgegil of jy iets belangrik besef of doen gou daai op jou eie en jy het 5 minute 4 minute het min tyd nodig. Ek gaan vir jou vergelykings gee wat jy daar kan gebruik. Q delta Q is Q final minus Q initial en is Q op QE. En QE is 1,6 maal 10 tot die mag min 19, of minus 1,6. En dan het jy ook Q net, wat die, sorry, daar is een fout, daar is final minus initial, en delta Q is Q van A plus Q van B, oor 2, maar dat is nou 3, so het is, whatever, ek gaan eerst die vergelijking dan vir jou gee nie. Denk gauw, wat is die belangrike concept wat jy moet verstaan? Daai wat ek in blauw geskryf het, is wat jy moet verstaan. Na die tyd is al drie ladings gelyk. So al wat ek moet weet is, wat is die lading op S na die tyd? Dan het ek die lading op T na die tyd en die lading op R na die tyd. Al drie is dieselfde. Steek jou hand op as jy klaar is. Kom, ek weet jy is lei, maak die vraagie klaar en dan is ons klaar. Mooi, iemand is klaar. Daai vergelijking gaan jy eerste gebruik, om die lading wat oorgedra word te bepaal.
Kijk, gaan help. Die aantal elektronen is die lading oor die lading van 1 elektron. So ek gaan die lading uitwerk wat oorgedra word. Dit is N, wat 1,4 maal 10 to die macht 10 is. Maal die lading van 1 elektron, wat minus 1. Onthou, jy ontvang elektronen, so ek gaan dit in minus hou. Antwoord, iemand. Adrian. Krijg jy 2,24 of een minus 2,24 maal 10 to die macht min 9 elektronen, oor coulomb. Praat met my. Ek het al gekry. Okay, dit is die lading wat oorgedra is, nee. So, word S se lading meer of minder? Minder, nee. Want hy kry die elektrone. Okay. Oom. Ja. Oh, okay. Kan ek oor my hoor? Ja, ek hoor jou. Okay, okay. Maar ja, maar my headphones is 'n bietjie het een beetje gebrek die nou die dag. Oké. Okay. Wat zo is. Van al die gaming? Is recht? Oké, okay, so dis die lading wat S ontvang het. So, die netto lading is die final lading. Nee, minus begin lading. Soos een beginlading het ek, en ek het die, wat, lading ontvang. Ek kan dit net aftrek van mekaar, eindelijk. Sy, ek wil nie T-se lading uitwerk, na die tyd nie, na die aanraking nie. Ek wil net S-se na die aanraking uitwerk, want dan het ek T-se. So S-se na die aanraking, is sy final. Nou, nee, ek lieg. Dis die aantal elektrone ontvang. So ek gaan net sê, sy ontvang, nou het ek myself die mekaar gepraat. Ok, hy die lading ontvang. So sy netto gaan net wees 2 nanocoulomb minus of plus daaine, dis die som van die naas, 2,2, daar is minus 2,24 maal 10 to die macht min 9. So hy het die lading gehad, en hy het die lading ontvang. So ontvang is 'n klein bietjie anders. Ok, wat het ek dan? So 2,0 maal 10 to die macht min 9 minus answer. Nee, daar is die regie. Ja, dit is reg. Dit is minus 2,4 maal 10 to die macht min 10 coulomb. Daar is die lading wat hy dan het. Ons kan die netto ook gebruik het eerder. Man, hier is my probleem. Ek het daar verkeerd afgeskryf. Dit is die netto nie, dit is die verandering in lading. Daar is die verandering in lading. Die verandering in lading het ek. Kom skryf nou die vergelyking oor. Ek het hom verkeerd geskryf. Jy gaan 'n punt daarvoor verloor as jy dit doen. Kom kyk geweer hierna. Die verandering in lading het ek uitgewerk. Dit is minus 2,24 maal 10 to die mag min 9. Dan, die finale lading het ek nie. En die beginlading is 2 maal 10 to die mag min 9. So dan sê net Q final, en dan kry jy minus 2,4 maal 10 to die mag min 10 coulomb. Ek het die rechte antwoord kry, ek het die vergelyking verkeerd om geskryf. Kyk gou daarna. Al wat ek toets is, wat jy moet kry uit hierdie hoofstuk, wat effens moeilik kan wees, dat na die aanraking is al drie van die goed dieselfde. Ek gaan dit ook vir jou screenshot, en dat is ons klaar. Dan moet jy begin gesels met my oor hoe jy klasse van volgende week af gaan doen saam met my. Sien jy dat jy nou elke dag skool toe gaan?
Want laatst het jylle, van jullie gesê, jullie wil definitief fysische klasse bijwoon. En toe ons het probeer reel te kom, niemand die. So, as jy daar ook fysische klas wil hê, jy begin chat met my. En dan wil ek ook weet, hoe kom so min kinders vanavond hier is. Behalwe as jy nou in Brackenfell. Ok, goed gaan. Ek stuur huiswerk oor dit, as ek het. As ik niks vir jou aanstuur nie, is omdat ik niks graad 11 werk oor dit het, want dit is graad 10 werk. Right. Bye. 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 Bye.